Goedemorgen, broers en zusters. Baie welkom aan een en elkeen hier, ook aan bezoekers en die wat ingeschakeld is op die internet. Collectes vir ochend is onder die eredienst vir die diakonale kas, by die deure vir instandhouding van die eredienst. Die blomme gee ons vir ochend vir Ida van Dolderen. U sal sien haar kleindochter het ernstig verbrand met een watersak wat gebars het. Mimie kom vanavond tydens die eredienst in die kerkhuis by mekaar. En dan in die boodskapper sal julle sien onder gemeente toerusting. Dit is die huisbesoek thema. Ons wil dit net uitlig dat dit die huisbesoek thema is. En dan vanoggend is die laaste kans om kaartjies te koop vir woensdag aan se kabaret teen slegs R50 per persoon. Kom belê in 'n aand van humor, pret, nostalgie en betoon ook sy ondersteuning en omgee vir liefdadigheidsprojek J58. Na die tyd kuier ons saam met 'n heerlike soet en sout gebak, asook met koppie tee, koffie of 'n glasie wyn. Kaartjies is vanoggend beskikbaar by die mediateek. Dan is dit vir my 'n groot voorreg om vanoggend my ou predikant te verwelkom, Dominee Jan van der Walt van die Strand. Dominee, baie welkom. Ons bid hier die seën van die Here toe in die woordbediening en ook vir sy vrou Janet wat hier saam met hom is. Ek weet hoekom kom sy saam, maar ek sal nie sê nie. Ons bid jou die seën van die Here toe op die woordverkondiging. Alle sterkte, Jan. Goeiemôre broeders en susters. Groete daar van strand af. Ek dink ons het laaste ruildiens gehad toe om om Frans hulle nog hier was, so dis jare terug, is vir ons 'n voorreg om hier by julle te wees vandag. Hoekom is ons vandag hier by mekaar? Kom ons sing dit vir die Here en vir mekaar om te hoor, Psalm 90, dat ons hulp van die Here kom. Dan bly ons so staan om die Here se seën te ontvang en dan bely ons ons geloof met skrifberuiming 12:3. Ontvang ons genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader, van ons van die Heilige Gees en van Jesus Christus ons Here. Amen. Thank you.
kan maar sit. Ons lees die wet van die Here uit Efesiërs hoofstuk 4. Efesiërs 4, hoe ons dit van die Nieuwe Testament af hoor hoe die Here wil hê ons moet lewe. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van diezelfde lichaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duivel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou om te steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvliegend wees of woedend word. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, offer wat vir God aanneemlik is. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierige aard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Tot sover. Kom ons sing Psalm 25:2. Vers 2 en vers 4 en dan gaan ons saam bid. Kom ons praat saam met die Here in gebed.
Almachtige God, ons Vader in die hemel, ons kom voor U met die besef wie U is. U is die Heilige. Ons besef U was van altyd af daar. Ons besef U is die soewereine, U kan doen wat U wil. Ons besef U haat sonde. Daarom kan ons alleen in hierdie erediens tot U nader in die naam van Jesus Christus, deur sy offer. Ons kan alleen met U praat, omdat Christus aan die kruis uitgeroep het, ek het in volle betaal. Ons kom na U toe deur die voorhangsel wat oopgeskeer is. En elkeen van ons, Here, waar ons hier sit, kom ons na U toe, omdat ons weet, U weet alles van my. U weet hoe het ek hierdie week gelewe. U weet met watter gedagtes ek vanoggend opgestaan het. U weet wat nou in my hart aangaan. Ons kom voor U, Here. Ons kan vir U niks wegsteek nie. U ken ons swaar en ons seer. Maar U ken ook ons sonde. Ons kan net vra dat U die Heilige God na ons sal kyk deur die bloed van Jesus, dat U ons sal vergewe. Dat U ons vanoggend deur U Gees nader sal trek deur U woord. En dat U met die vinger van U Gees op elkeen van ons hart op die regte plek sal druk. Dat ons sal hoor wat U wil hê ons moet hoor. En dat ons sal gaan lewe op grond van wat ons gehoor het. Lei ons daarin. Dankie dat ons weet, U is hier by ons. Amen. Die Here praat met ons uit Filippense 4. Filippense 4 vers 10 tot vers 20. Filippense 4 vers 10, ek was baie bly in die Here dat julle na so lang tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. Nie dat julle my ooit vergeet het nie, julle het net nie kans gehad om iets te doen nie. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg geld, om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat, deur hom wat my krag gee. Nietemin het julle goed gedoen, deur my in my moeilike omstandighede by te staan. Julle in Filippi weet ook, dat in die begin van my evangelieprediking na my vertrek uit Macedonië, geen enkele gemeente behalwe julle aandeel gehad het aan my rekening van inkomste en uitgawe nie. Ook toe ek in Thessalonika was, het julle meer as eenmaal iets vir my behoeftes gestuur. Dit gaan vir my echter nie om die gawe nie, maar om die vrug daarvan. Daardeur word julle self ryker, maar ek het alles ontvang en ek het meer as genoeg. Nou dat ek van Epafroditus ontvang het wat julle gestuur het, het ek alles wat ek nodig het. Julle gawe is voor God te offer, met 'n lieflike geer, vir hom aanneemlik en welgevallig. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy oorvloedige rykdom in Christus Jesus. Aan ons God en Vader kom die heerlikheid toe, tot
tot in alle eeuwigheid. Amen. Ons gaan naar hierdie gedeelte kyk, broeders en sisters, vooral vers 11, 12, 13, waar Paulus hier sê, ek het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees. Ek weet wat armoede is, en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur hom, wat vir my krag gee. Geliefde broeders en sisters, kinders, as ons na die wêreld van vandag, ja na onsself kyk, en ons vra ons af, hoeveel geld het ek nodig om gelukkig te wees? Hoeveel geld het ek nodig, dan sal ek gelukkig wees? Of ons vra dit op 'n ander manier, wanneer is genoeg genoeg? Wanneer sal ek gelukkig wees? Genoeg is genoeg. Wanneer sal ek tevrede wees? Vir die mense by die werk, as my baas toch net so teenoor my optree, dan sal ek gelukkig wees, dan sal ek vrede hê. As ek toch net dit by my huis kan byvoeg, dan sal ons gelukkig wees. Ouers sê baie keer, as my kind toch net uit die doeke is, dan sal ek gelukkig wees. As hulle toch net klaar gestudeer het, as my man toch net wil verander, dan sal ek gelukkig wees. As my vrou toch net, dan sal ek gelukkig wees. So wat maak my gelukkig? Die kinders ken die verhaal van Aspoestertjie. Aspoestertjie het gesê, as my stiefma my net beter behandel, dan sal ek gelukkig wees. As my stiefsissies toch net nie so lelik teenoor my is, dan sal ek gelukkig wees. En later, as die prins toch my net na sy bal toe nooi, of as die prins toch net weet, dis my skoen daardie, dan sal ek gelukkig wees. Wanneer? Wanneer sal ek sê, nou is ek tevrede. Ek wil nie nog iets by hê nie. En dis wat Paulus hier sê in Filippense 4. Hy sê nie, as dit, dan sal ek nie. Hy sê, ek is in alle omstandighede is ek tevrede. Ons sê so makkelijk hierdie woordjies, ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. En dan sê ons dit asof dit is, ek kan enige iets doen wat ek wil om gelukkig te word as die Here my help. Maar as mens na hierdie gedeelte luister, dan sien jy, hy praat hier oor iets helemaal anders. God is nie in my diens, as hy my, dan sal ek nie. En hy leer deur Paulus vir ons iets van hierdie, wanneer is ek gelukkig? Wanneer kan hierdie klomp gelowiges in Bellville-Oos sê, ek is gelukkig, waar ek nou is, in my omstandighede, wie ek nou is. Die woordjie wat hier gebruik word vir tevrede wees, die vertaling sê, ek gaan myself behelp. Ek weet nie waar kom hulle aan die woord nie, maar die woord is tevrede. In Engels is die woord wat gebruik word content. Is 'n selfvergenoegdheid. Ek is tevrede in wie ek is. Maak die saak wat sy omstandighede nie. So wanneer gaan ek hierdie contentheid, hierdie selftevredenheid hê? Maak die saak wat er omstandigheid nie. En dan moet ons sien,
16 keer in hierdie gedeelte rondom tevrede wees, kry ons woorde soos, ek is bly, ek verheug my, my blydskap is volkome in my tevredenheid. So die goed moet ons by mekaar hoort, asof ons kan sê, die Here sê, 'n tevrede hart, 'n tevrede mens is 'n gelukkige mens. Of 'n gelukkige mens is ook hy wat vrede, tevredenheid in sy hart het. Want wat sit hier agter? Ek is tevrede, want God is my God. Ek is tevrede, sê Paulus hier, want ek erken God sorg goed vir my, goed genoeg. Ek sê nie as dit, dan sal ek nie. Kom ons kyk na vier redes. Vier redes hoe ek hierdie tevredenheid in my kan hê as gelowige. En is belangrik dat ons dit hoor, want is ons as gelowiges wat in ons land, waar alles negatief is en mense ontevrede is en verontreg is, en net sê, as hierdie ene leier is, dan sal ek. Kom ons luister daarna, dat ons kan sê, ek is tevrede. Ek as gelowige straal dit uit. Die eerste wat hy hier sê, dis moontlik. Broeder en suster, dis moontlik om tevrede te kan wees. Dit kan met jou gebeur. Dominee Reinhold het eendag by die predikante bijeenkomst het hy gesê, as ek tot hier verlam is, sal dit vir my genoeg wees, net om God te ken. 'N verhouding met God te hê, die verlossing van Jesus Christus in my hart, seker van te wees. Ek kan, jy kan, tevrede wees, want ek is tot enige iets in staat, deur hom wat my krag gee. As jy by 'n sterfbed staan, en jy sien vrede in iemand se hart, deur God wat in Christus, deur die Gees se werking, die krag gee, Here, ek is tevrede om te sterf. As jy by iemand se bed sit wat gehoor het uit kanker, dan sien jy, iemand kan vrede hê, want hy is tot alles in staat, deur hom wat hom krag gee. So die eerste wat ek vandag moet hoor as gelowige, as kind van die Here, dit kan met my gebeur. Hoor julle kinders, die Here sê, jy kan tevrede wees, dan moet nie nog iets bygevoeg word, ek moet nie eers groot word, ek kan dit nou al hê, want ek het die genadekrag van God. En die tweede, hoe kan ek dit kry? Hoe kan ek hierdie vrede kry? Wat sê Paulus hier, hoe het hy dit in hom gekry om te sê, in enige omstandigheid het ek vrede. Hy sê hier, hy gebruik twee woorde, hy sê, ek het geleer. En die ander woord is amper dieselfde, maar ons vertaling sê, ek het deur ondervinding geleer. Nou die eerste woord is maklik, is om iets te leer, om iets aan te leer, deur herhaling iets te leer, en naderhand word het my eie. So hy sê, ek het deur herhaling, het ek geleer, dat God my die krag gee in enige omstandigheid, en ek kan vrede hê. Maar die tweede woord is die mooie, die interessante woord, en dit word net hier in die Nuwe Testament gebruik, is ek het die geheim geleer van vrede. Ek het die geheim van vrede gehoor.
en daarom het ek dit. Wat is daar die geheim en hoe kryde ek dit? Dis teen my natuur om vrede te hê. Ons sien dit van die begin van die Bybel, van Adam en Eva af, hulle het nie vrede gehad nie. Eva was nie tevrede om in die paradys toestand te lewe nie. Want een oomblik na baie jare kom daar een stem na toe en sê, wil jy nie nog hê nie? As jy daarvan eet, sal jy gelukkig wees. Jy gaan net so goed soos God wees. Dis teen haar natuur. Sondige natuur. En skielik is hierdie vrug van haar mooi. Sy het baie keer by hom verby geloop. So, om vrede te hê is nie sommer hier van self nie. Dit moet aangeleer word deur herhaling en het is een geheim wat net een gelovige kan ken. Het is een geheim wat die Heilige Geest in my hart fluister. Kom, ek vertel vir jou. Kom, sit hier na by my. Kom, luister hier in die woord. In enige omstandigheid, fluister die Geest, sal ek vir jou die vrede gee, wat alle verstand te boven gaan, vrede wat nie van omstandigheid afhang nie, want ek bly in jou, jy kan tevrede wees, dis die geheim, ek is in jou, jy is tot alles in staat, deur hom wat jou die krag gee, so die geheim van om vrede te hê in enige omstandigheid, is om in 'n verhouding met hom te wees wat alles beheer. Kinders, klein seentjies, sit daar buite in die tuin en as hulle maatjies kom kuier, dan sê hulle, my pa is die sterkste en my pa kan so groot klip optel. En hierdie geheim is, die almagtige God is my pa. En as hy my pa is, waaroor is ek bekommerd? Hoekom? As God wat die hemel en die aarde gemaak het, my pa is, en my verlosser sê, hy het al die mag in die wêreld. Hoe kan ek iets anders sê as vrede? Hoe kan ek sê, anders sê as in u hande gee ek my oor, in my omstandighede, ek het die geheim gehoor. So die geheim is, die Heilige Gees moet my herprogrammeer, teen my innerlijke ingesteldheid van sonde, is die geheim, lewe naby my. Dan het jy vrede. Maar derde ding wat ons hier sien, dis in alle omstandigheid, sê hy, in elke omstandigheid wat met my in hierdie wêreld kan gebeur, elke situasie wat die lewe na my toe gooi, sê hy, kan ek hierdie vrede hê? Hier is nie uitsonderings nie. Hy beskryf dit. Hy het gesê, ek het geleer om in alle omstandighede vrede te hê. Ek weet wat armoede is. So as dit ook jou omstandigheid is, ek weet nie waar gaan die brood vanmôre vandaan kom nie. Ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. So hy sê, in enige omstandigheid, swaar kry, as het goed gaan, en ek het dalk nie meer die Here so nodig nie, ek lewe los van hom, in elke omstandigheid, sê hy, kan ek hierdie vrede hê. Katechismus sê, in oorvloed, dankbaar, en in teespoed, geduldig. Ek weet nie wat is jou omstandigheid wat jy nou hier in jou hart voel nie.
Waar is daar een krapperigheid in jouw ziel? Dit moet net voorbij gaan. Of dit nou onrecht is teenoor jou. Die Heere sê, in elke omstandigheid kan jy tevrede wees. Sê nie die omstandigheid is reg nie. Ons sê, ek kan dit hanteer, want ek het die vrede van die Heere. Wat is die geheim? In elke omstandigheid, my God is in beheer. Hy weet die beste. Ek verstaan dit nie, maar ek is tevrede, want God het my nie gelos nie. Ek is tevrede, want ek weet nie hoe lyk môre en hoe lyk oormôre nie. Vierde, ek kan tevrede wees. Ek kan dit by die Here kry, hierdie tevredenheid. Die Here gaan dit vir my geleer, hy gaan vir my die getuienis in my hart gee, die geheim. En die vierde punt is, vrede kom nie van buite af nie. Ek kan nie vir jou vrede gee nie. My ma kan nie vir my vrede gee nie. Vrede kom hier van binnen af. Jy kan twee mense tussen 1000 mense sit, in dieselfde omstandighede, een kan vrede het, een kan nie vrede hê nie. Dit so 2 weke gelede het ek in Pick n Pay geloop, en julle het dit al baie gesien, een ma met die stootwaantjie, en as een kleintjie van so 2 jaar, wat skree, ek wil die koekie hê. En julle ken dit, hy kind het sy kop op hierdie koekie op die rak, en hy wil het hê, en die ma sê nee, en hy kind skree net harder, ek wil die koekie hê. Dan sal ek gelukkig wees. En na die 4de keer, en al die mense wat vir hierdie vrou so kyk, en die kind manipuleer haar, toe gee die ma vir die kind die koekie. Koekies maak my nie gelukkig nie, van buite af nie. As ek een koekie het, ma sal ek ophou skree. Vrede kom van binnen af. Iets moet in my eie hart gebeur. Die krag en die genade van God, en my berusting, is hier van binne af. So ek moet die besluit neem, nie as dit, dan sal ek nie, maar omdat ek, een kind van die Vader is, omdat God self deur sy Heilige Gees, hier binne in my is, kan ek. Jy kan het nie vir my bring, ek as gelovige, as die kind van die Here, het dit in my. In my hart het ek vrede met God. Paulus sê hier, ek weet. Ek weet. In elke omstandigheid het ek vrede, want ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Vrede kom hier van binnen, waar God dit kan werk. Ek moet die besluit neem, in my omstandighede, by waterfontein, gaan ek drink. Maar daar is nog iets wonderliks, in hierdie gedeelte, die woord vir tevrede wees, wat ons in die begin gesê, is selfgenoegsaamheid, content wees. Kan ek self genoegsaam wees? Of wys die vrede wat ek uitstraal na God, wat self genoegsaam is? Het jy al daaraan gedink? Voor die skepping, vir altyd, was God God. Hy het nie gesê, as ek 'n skepping het, dan sal ek groter God wees. As daar 'n mens is wat my dien en vir my offers bring, dan is ek 'n God nie. Hy was self genoegsaam in homself, hy was altyd God. Een skepping het hom nie groter God gemaakt nie. Ons aanbidding vandag maak nie van hom iets meer nie. Hy was self genoegsaam in homself.
So, wat leer dit vir my? My vrede, as ek hier uitstap in hoe ek in elke omstandighede vrede gaan hê, gaan wys. Wys vir die wêreld, wie is my God? Die selfgenoegsame God, wat niks in niemand of omstandighede nodig het, om hom meer God te maak nie. Ek eer God, as ek vrede in my hart het. So geliefdes, wat ook al jou omstandigheid, gaan in vrede en leef tevrede. Amen. Kom ons sing die lied van saligheid, Skrifbreming 11:3. Geseend is hulle, gelukkigste van alle mense. En dan gaan ons saam bid. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle God, ons Vader, dankie dat U dit rustig maak. Ja, Here, ons huil, maar ons huil met 'n hoop. Ons kry swaar, maar ons doen dit in vrede, want ons weet U sorg. Ons kyk na die toekoms en ons is onseker, maar ons gee ons in U hande oor. U weet die beste, Here. So wil ons as gemeente, wil ons bid vir Gerda Kreer, wie so swaar oorlede is. Ons bid vir Piet Labeskagni, wat reeks bestralings ondergaan het. En vir Henk van der Laan, dat hy sal herstel na sy hartaanval. Ons Vader, ons bid ook vir Ida van Dolderen, wie sy kleindogter gebrand het, ons bid dat U ook daar die seer en daar die wonde sal herstel. Vir Willie Wiebenga, dankie vir dit wat reeds daar is, in herstel wat U gebring het. Dankie Here vir verjaarsdae hierdie week, dankie vir kleinkinders,
En dankie wat ons weet, as ons hier uitgaan, ons is nooit alleen nie. Ons vra u seën op hierdie gemeente, ons vra u seën op hulle wat u geroep het as ouderlinge in die Hakens, elke lidmaat wat u in u diens gebruik. Ons vra u seën, Here, oor die predikante en hulle gesinne, en ook hulle wat geëmeriteer het, vou hulle allemaal in u liefde toe, druk hulle styf teen u bors, gee hulle u vrede. Ons loof en ons prys u in Jesus se naam. Amen. Na die kollekte, Psalm 145, die loflied, U naam, o Heer, so hoog in heerlikheid wil ek verhef vir ewig en altyd.
Ek kan vrede hê, want die Here sal my seën en hy sal my beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en hy sal julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en hy sal vir julle vrede gee. Amen. Net 'n uitnodiging, broeders en susters, die 9de Augustus is daar 'n omkeer konferensie by ons in die strand. Die konferensie is om nou op te hou praat, so van strategie na omkeer. En daar gaan u gemeente ook 'n getuienis gee oor wat die Here hier by julle doen. En so gaan ander gemeentes kom en vertel, dit het gewerk, dit het nie gewerk nie, dis die lesse wat ons geleer het. En Dr. François Creer van Middelburg gaan die dag dan ons begelei. Hoe kan ons omkeer, soos wat die Here wil ons wil hê, reformeer, word soos wat 'n kerk word soos wat hy wil hê. So die 9de Augustus is Vrouedag, is 'n Saterdag, die oggend en die middag, nooi ons u uit, u kan die name opgee by die adminbeampte, en ons wil regtig soveel as moontlik van julle daar hê. Gaan my net die geleentheid om vir Dominee Jan baie dankie te sê vir die boodskap wat hy vir ons gebring het van vrede, vrede in ons harte, vrede wat ons net van God kan kry. Baie dankie daarvoor en dra ons groete oor aan die Gestrand gemeente. Dan het Kees wil 'n paar woorde spreek. Kees asseblief. Goeiemôre broeders en susters en kinders en jongelui. Soos gewoonlik begin ek met 'n belofte, ek gaan nie baie van julle tyd in beslag neem nie, want die tyd staan nie stil nie. En van tyd gepraat, dit is waaroor dit gaan. Ek het besluit ek gaan hierdie keer nie oor die woord geld eers noem nie, wel daar het ek dit al genoem, maar ons is op soek na lidmate se tyd vir twee belangrike uiteenlopende dinge. Eers die huisboerlandse bussie. Dis vir ons altyd baie lekker om die huisboerlanders hier by ons in die kerk te sien, oggende en aande. Hulle word hiernatoe gebring met huisboerlandse bussie, en die bussie, jy sou dink die bussie moet al alleen kan ry al die jare na die pad kerk toe, maar ons het drywers nodig. En ons is nou op soek na nog een drywer om die span weer voltallig te maak, sodat ons weer op 'n vaste roteerbasis mekaar kan aflos. Nou, om die bussie te ry is een groot plesier. Ek kan nie anders sê as dat dit 'n voorreg is en 'n plesier. Ek ry die bussie al bykans 20 jaar, ek is al deur al drie huisboerlandse bussies, eers die blou high ice, toe die witte, en nou die luxe bus wat ons nou het. En soos ek sê, dit is baie lekker om hom te ry. Nie omdat die bussie so lekker ry nie, dit ook ja, maar omdat dit, jy weet, jy bring mense kerk toe, na die eredienst toe, wat andersins nie hier sou kon kom nie. So dit is alleen maar een groot voorreg om dit te kan doen. En dan moet ek ook sê, die rit kerk toe is nooit eentonig nie, dit is nooit vervelend nie, dit is gesellig, dit is ja, opwindend. En soos wat die passasiers al gevorderd is in jare, so kan een mens in die sekere sinse is die bussies ook ver gevorderd.
Want lang voor daar nog GPS's was, het ons al het GPS in die busje gehad. Partykeer sommer zelfs twee op een slag. Ne? Dan sê die een, rij die kant toe, en die ander sê, nee, rij so. So, dit is redig opwindend om Huisboerlandse busje te bestuur. Dit is die een ding, so as iemand hulle dienste wil aanbied vir hierdie mooi, lekker werk, dan kan hulle net contact maak met Henny Venter, wat bestonder hier op die skerm verskyn, en dan sal het julle graag in ons geledere wil verwelkom. En dan die tweede ding waarvoor ons mense tyd soek, is op stuklandgronde is daar Huis Sonop en Huis Belcher, waar daar elke maandagmiddag een kort huisgodsdienst gehou word. Dit word op die oomblik deur drie van ons lidmate gedoen, al een geruime tyd, maar dit raak vir hulle baie moeilik om daarmee aan te gaan, want vanweë werksomstandighede en vanweë siekte in die huis. So ons is op soek na lidmate, en dit geld, dit is natuurlijk broeders of sisters, en dit geld natuurlijk so tussen haakjes vir die Boland busie ook. Broeders of sisters wat hulle tyd wil gee op een maandagmiddag om een kort oordenking by Huis Belcher en Huis Son op te hou. Dit hoef maar kort te wees, want die mense is baie lief om te sing. So dit hoef nou nie een lang boodskap te wees nie, maar dit is toch belangrik. En dit sal vir die mense in Huis Boland, in Huis Sonop en Huis Belcher, is dit een van die hoogtepunte van die week om die oordenking te hê, so dit sal vir hulle een groot gemis wees as dit nou nie sou kon aangaan nie. So ons doen een dringende beroep op broeders of sisters wat hulle tyd wil gee vir hierdie mooie saak, om ook weer net contact te maak met Paulina van der Laan, haar besonderhede verskyn ook nou op die skerm, sodat ons met hierdie mooie werk ook kan aangaan. En dan wil ek maar net afsluit met aanhaling oor tyd, om een bykie daar oor na te dink. Aanvankelijk sal julle hoor, klink dit dalk een bykie vreemd. Jy hoef nie vir ander mense tyd te maak nie. Die tyd is reeds daar. Jy moet net jouself in die bestaande tyd vir ander beskikbaar stel. Jou tyd met hulle deel. Dankie vir julle tyd en geduld en mooi loop.